Kyk hierdie trekker, nê. Nee. Is nou 'n dik vent as jy een in jou lewe gesien het. Hulle dink die goed van die monster trucks afgesteel. En dan uit die aard van die saak uit, hier's die 1050. 1167. En 728, julle paar lot sien, prime minus 11.5, julle op hulle kan kry. Maak seker dat jy by Vent uitkom as jy Nampo toe kom. Slag hierdie trekker skool, jy moet dit vir jouself kom sien. Ek dink die ding moet doen om heeltemal justice nie. Maak seker dat jy by Vent uitkom by Massey Figgies en as jy nie weet waar hulle is nie, gaan na die Nampo app, druk daar by die navigation en Vent, kom jy reguit hiernatoe. En ja, dan kom kuier 'n bietjie vir hulle hier. Dan kom kyk 'n bietjie hoe lyk hierdie groen en groen trekkers met die oranje rims. Is nie oranje, snaakse rooi besigheid. Dis die bevalspuis af. Ek sien uit na lekker Nampo toe. Maak seker jy pak jou kortbroek in. Tot volgende keer. Groete. En kom Knoppie, laat jy terugkom. En dan moet ek maar nog met julle praat want my Knoppie het gewaai. Okay, tot volgende keer. Groete.